Hallo. Die afgelope paar weke het ons gereelde goeie reëns gehad hier in die Kaap wat baie stormagtig was, so die een op die ander. En ek kan onthou toe ek nog so 2 weke of wat terug gesurf het, was dit nog 26 en dit was 'n lekker herfsdag en ewe skielik die week daarna toe kom die een wintersreën tot op die ander en dit het geweldige oorstromings veroorsaak in ons gebied. Maar jy weet, baie keer is ons lewens ook so. Dit gaan goed met ons. Dinge werk uit. Maar dan kom daar storms, lewensstorms in ons op ons pad. En dit verander omstandighede, dit verander ons as menswees, dit verander insigte, dit bring uitdagings en so kan ons aangaan met hierdie storms in ons lewens. Maar wanneer hierdie storms op ons neersak, toeslaan, dan raak ons hopeloos. Ons raak angstig. Ons weet dan nie wat om te doen nie. Maar jy weet, storms kom oor ons lewens om ons sterker te maak, om ons skerper te maak. Want ons fokus moenie wees op die storms in ons lewens nie, maar ons fokus moet wees op die hoop. Want daar is een wat hoop gee. Hoor wat sê Paulus in Romeine 5 vers 3 tot 4. En nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrukkinge, omdat ons weet dat die verdrukking lydsaamheid werk en die lydsaamheid beproefdheid en die beproefdheid hoop. So Paulus het geweet daar kom verdrukkings. Paulus het geweet daar kom uitdagings. En baie keer is die taal wat gepraat word in die kerk vandag dat dit net goed moet gaan met jou, dat jy net die son in die lewe moet soek. Maar ons het die winters en die storms ook nodig om die natuur skoon te maak. Die reens maak die natuur skoon, bring lewe, want plante het water nodig. So het ons ook storms in ons lewens nodig, wat nie deur God gebring word nie. Jy moet dit mooi verstaan, God gee nie goed oor jou lewens om met jou skade aan te doen nie. Maar partykeer gebruik hy juist dit wat oor ons pad kom om ons te vorm, om ons reg te kry, om ons fokus reg te kry. Want jy sien, ons hoop is altyd Jesus Christus. Want Jesus Christus sal altyd in die storm wees, saam met ons. Hy sal ons nie alleen los in die storms nie. En daarom moet ons weet, dat wanneer ons storms in ons lewens vuis, God is met ons. Want hy is ons rots deur elke storm. En wanneer jy vandag dalk daar sit, en jy beleef 'n storm in jou lewe, weet dit, God is saam met jou. Hy stap 'n pad saam met jou, deur die storm. En dat wanneer jy hopeloos voel, want dit is menslik. Mens kan nie sê, ek gaan nooit hopeloos voel nie. Jy mens voel hopeloos, mens voel magteloos. Weet dat God is met jou. En hy sal saam met jou uit hierdie storm uitstap. God bless.